dan sing ons intreelied 205. Goeiemôre gemeente. Ons afkondingsoggend, ons is nog steeds besig met die reeks in die onbekend en ons tema vandag is na die geslote deur. Herken Jesus in die reis. Dan nooi ons u uit om 9 Mei, 9 uur in die kerksaal saam te kom droom met St. Stephen's se kerkleiers. Ons gaan droom van die visie en missie van St. Stephen's.
En dan benodig ons vrywilligers om vir ons te kom help met die mannekonferensie wat die 20ste Junie plaasvind en die vrouekonferensie om die 1ste Augustus. En dan vergader die taakspanne hierdie week, die 20ste is barmhartigheid, die 21ste is dit die eiendomskommissie en dan ook die 22ste die kommunikasiespan. Wat maak jy? Ek is goed besig om 'n bietjie van ons te maak. Hoe dit lyk na wedertyd. Daar is nog 'n paar kaartjies oor, kom koop asseblief, sê die vriende en die familie van dit. En dan is ons verjaarsdag, vandag verjaar Lee Jones, die 20ste is dit Anne Prince, die 21ste Cameron, die 23ste is dit Anna Toron, Elaine Borin en Gary Thompson. En dan ons huweliksherdenking, suster Sherine de Villiers en broer John vier hulle huweliksherdenking die 20ste en broer Michael en suster Hazel die 21ste April. Baie geluk aan almal wat verjaar en almal wat hul huwelike herdenk. God se rykste seën aan u almal.
en ons is ons so dankbaar. Genade en vrede vir elkeen van u, van God ons Vader, deur die werking van die Heilige Gees. Draai gou na die persoon agter jou, sê dan vir hulle vrede met julle. En die kan my sit lekker in jou. Baie dankie aan die aanbiddingspan. Dan wil ek vra dat Broer Graham, sal jy vanoggend vir ons die kers kom aansteek? En Johannes, skryf Johannes spesifiek voordat Broer Graham vir ons die kers aansteek, dan sê Johannes in die eerste hoofstuk, en ons almal ken die welbekende teks. In die begin was die woord, en die woord was by God, en die woord was God. Hy was in die begin by God. Alles het hierom ontstaan, en sonder hom, en selfs nie een ding wat bestaan uit doorvlieg. Broer Graham sê ook vir ons die ander kerse aansteek, en die ware lig wat elke mens verlig, was aan die kom van die wêreld. Hy was in die wêreld, en die wêreld het deur hom ontstaan, en tog het die wêreld hom nie erken nie. Hy het gekom na wat syne was, en tog het sy eie mense hom nie aanvaar. Maar aan almal wat hom aangeneem het, hom aanvaar het hy die reg gegee om kinders van God te word, hulle wat in sy naam glo. Hulle is nie uit bloed nie, ook nie uit liggaamlike drank nie, ook nie uit die wil van 'n mens nie, maar uit God gebore. Christus, die lig van ons lewe, waar die duisternis verdryf, steek sy lig in ons lewe en ons harte in. En ons weet, deur sy bloed, deur sy sterwe aan die kruis, deur sy opstanding, deur die werk en sy verlossingswerke, kan ons sê, hy steek ons lig aan, ons is kinders van God, nie liggaamlike, uit liggaamlike drank of die wil van 'n mens nie, maar ons is gebore uit God. Sy genade is met ons. Wat 'n voorreg, broers en susters, dat ons kan weet. Ons is kinders van Christus Jesus, kinders van die lig, en sy lig skyn in ons, en in die duisternis in ons, en skyn die duisternis uit ons uit. Ons teksgedeelte vanoggend is uit Lukas uit, en jy kan saam met my so lank op maak, broer, en Michael het vir ons dit daar opgesit. Lukas 24. Ek kan nou opmaak. En voordat ons saam lees, kom ons word net stil voor die Here. Heer, dankie dat ons oor na U toe kan draai vanoggend. Heer, dankie dat ons oor na U woord toe kan draai. U is die woord wat mens geword het en onder ons kom woon. Alles het uit U deur U ontstaan en ons het ontstaan om tot U te wees, tot eer en verheerliking van U. U is vir ons begin, die voortsetting en die volëinding van alle dinge. U is ook die begin en die volëinder van ons geloof. Here, ons staan in verwondering vanoggend weer eens voor U. En honger in ons harte na U woord, en dat U vir U vanoggend Uself aan ons sal openbaar, dat U die woord vir ons vanoggend sal oopbreek deur die werking van U Heilige Gees. Gees van God wat in ons woon, soos wat ons nou gesing het. Kom en werk in my, spreek in my. Verander ons, Here, vernuwe ons denke. Verander ons rigting as ons in die verkeerde rigting is. Draai ons om, help ons om weer koers vas te loop in die rigting wat U wil. Rig ons denke, rig ons voetstappe, rig ons lewe.
ons het die baie lief as Vader. Dis vir ons 'n voorreg om in die woord te kan lees dat ons deur die bloed, Here Jesus, volkome met U versoen is en dat ons daarop trots kan wees dat ons bekend staan as kinders van U allerhoogste God. Aan U kom alle eer toe tot in alle ewigheid. Amen. Die teksgedeelte wat ons vanoggend lees, gaan oor die Emmausgangers. Jesus verskyn aan die Emmausgangers op die pad net na Emmaus. Maar in sy verskyning sien, en dalk nie vir daai foto wat jy daar opgesit het, Wendy, dit is 'n baie mooi uitbeelding van die gebeure. Maar in hierdie reis van die Emmausgangers gebeur daar spesifieke goed rondom Jesus en hulle, en die teks gaan dit vir ons uitbeeld en dan gaan ons bietjie stil staan in die woord daarop. En kyk, juist op die dag, dis 13 vers 13, was 2 van hulle op pad na 'n dorp met die naam Emmaus, 60 stadium van Jerusalem af. Hulle het met mekaar gepraat oor al hierdie dinge wat gebeur het. Terwyl hulle so praat en bespiegel, kom Jesus self nader en loop saam met hulle. Maar hulle oë is verhinder om hom te herken. Hy sê toe vir hulle, waarom loop julle so met mekaar en redeneer? Hulle het gaan staan, hulle gesigte somber. Een van hulle met die naam Kleopas het hom geantwoord, is u die enigste vreemdeling in Jerusalem wat nie weet van die dinge wat in hierdie dae in die stad gebeur het nie? Hy vra hulle, watter dinge? En hulle antwoord hom, dit wat gebeur het met Jesus van Nasaret, 'n profeet, magtig in woord en daad in die oë van God en die hele volk, en hoe die leidepriesters en ons volksleiers hom oorgelewer het om ter dood veroordeel te word en hom laat kruisig het. Ons het bly hoop dat hy is wat Israel gaan verlos. Maar intussen is dit nou al die 3de dag van dat dit gebeur het. Sommige vroue uit ons geleerde het ons boonop ontstel. Hulle was vanoggend vroeg by die graf en toe hulle sy liggaam nie vind nie, het hulle hom vertel dat hulle visioene gesien het van engele wat sê dat hy leef. 'n Paar van ons het na die graf gegaan en dit net so aangetref so die vrou gesien. Maar hulle het hom nie gesien. Toe sê hy vir hulle, oei julle wat so sonder begrip is, met harte wat smag na alles, na harte wat traag is, om alles te glo wat die profete gesê het. Moes die Christus nie hierdie dinge lei en in sy heerlikheid ingaan nie? Hierna het hy begin om al die skrifte voor hom, vanaf Moses en die profete, vir hulle uit te leer. Toe hulle nader kom aan die dorpie waar hy op pad was, het Jesus voorgegee dat hy verder wil reis. Maar hulle het sterk om aangedring, bly by ons, want dit is amper aan, en die dag is reeds verby. Hy het ingedraai om by hulle oor te bly. Terwyl hy saam met hulle vir ete aangeneem het hy brood geneem, die seëngebed uitgespreek, dit gebreek en vir hulle gegee. Toe is hulle oë geopen en hulle het hom herken. Hy het egter uit hulle midde verdwyn. En hulle het vir mekaar gesê, was ons harte nie brandend in ons, toe hy met ons langs die pad gepraat en die skrifte vir ons uitgelê het. Hulle het onmiddellik opgestaan en na Jerusalem teruggekeer, waar hulle die 11 en die ander saam met hulle by mekaar gevind het. En hulle het gesê, die Here is werklik uit die dood opgewek en het aan Simon verskyn.
Hulle het verduidelik toe wat op die pad gebeur het en hoe hy met die breek van die brood aan hulle bekend geword het. En dit is tot sover wat ons van begin lees. Die onbekende in en Jesus saam met ons sonder dat ons hom herken. Totaal onherkenbaar stap hy die pad saam met ons. Nou ek wil vir julle vra, het jy al in jou lewe van 'n projek af of 'n ding wat jy aangepak het of wat jy saam met vriende aangepak het of iets 'n kerk of selfs 'n klub, enigiets, het jy al van so iets weggestap terwyl jy eintlik in dit geglo het met hart en siel, jy het jou hele self daarin geglo. Jy stap net daarvan af weg en jy stap daarvan af weg nie omdat jy wil nie. Jy was dan hart en siel toegewy aan hierdie saak. Jy stap daarvan af weg omdat dit wat in hierdie oomblik gebeur en dit wat daar ontstaan glad nie pas by wat jy in jou gedagtes gehad het. Dit gaan wees. Ek dink dit byvoorbeeld 'n klub, 'n hiking club. Dit het al gebeur dat mense by 'n hiking club is klub betrokke raak en dat hulle dink, weet jy, ons gaan Tafelberg konker. Ons gaan doen by die 3 watervalle aan die kant Gordons Bay, ons gaan stap. Ons gaan dit konker. Ons gaan die platte klif bors opstap. Daar gaan ons dit konker. Ons gaan die fyn varings en die lieflike grotte wat daar is onder die berg, dit gaan ons gaan sien. En dan, as jy hier tussen die mense is en jy is deel van hulle, kom jy agter, maar dit wat jy gedink het, hierdie klap, hiking klap gaan wees, glad nie wat jy gedink het. Al wat jy sien, is 'n klomp mense wat in mekaar kom, 'n maklike roete doen, so vinnig as wat hulle kan, terugkom en lekker party. En dan voel jy nou, nadat jy dit gedoen het, nie eers moeg nie, jy het niks uitdaging gehad nie, en dan los jy dit, want jy het 'n verwagting gehad dat die Tafelberg gaan konker. So jy los dit nie omdat jy dit graag wil los nie, maar omdat dit glad nie voldoen aan jou verwagting, jou vereistes. Het so iets al met jou gebeur? Ek glo dat ek sien Suster Gertrude het so geknik. Ek het begin te vertel vir die kerkraad, baie mense begin besighede. En iemand al 'n besigheid in die besigheidswêreld is 'n besigheid en jy weet, jy kan nie 'n besigheid voor 3 jaar in die steek laat nie. Hy het 3 jaar nodig om sy voete te kom. Maar baie keer begin jy en dan dink jy, wel, dis nie wat ek gedroom het. Ek het nog gedroom het gaan hierdie wonderlike ding wees en dan is dit eintlik val dit nou plat en jy los dit vanaf. Dis eintlik wat gebeur het met hierdie 2 Emmausgangers. In hulle gedagtes, ons het al baie keer in 'n gesels daaroor, maar in hulle gedagtes het hulle 'n verwagting gehad van Jesus. En hulle sê dit, hulle vertel vir hierdie man, want hulle weet nie dis Jesus nie, maar hulle vertel vir hierdie man, weet jy, vreemdeling dan nie wat in Jerusalem, is jy die enigste vreemdeling wat nie weet wat in Jerusalem gebeur het. En hulle vertel vir hom van hierdie verwagting wat hulle gehad het van hierdie groot profeet, en hulle het geglo dat hierdie groot profeet hulle van die Romeinse onderdrukking gaan bevry. Dit was wat hulle verwagting was, so dat hierdie idee in hulle koppe gehad. En toe hulle sê,
dat hierdie idee van hulle nie werk nie. Dat hierdie persoon aan wie hulle idee gekoppel het, hulle verwagting gekoppel het, sterf. Toe besluit hulle gaan nie hierdie rigting stap nie. They were chasing an idea. They were not chasing the person, Jesus Christ. Hulle het 'n idee nagejaag. En as gevolg van hierdie teleurstelling verander die rigting van hulle lewens. Is dit nie so as jy teleurgesteld is oor hierdie klap, dan gaan soek jy nou iets anders en meeste van die tyd stap mense nie daarna weer nie. Omdat hulle so teleurgesteld voel op baie lank daarna stap hulle weer. Die waarheid hier in hierdie spesifieke punt, jou rigting verander, is dat wat eintlik hier met die Emmausgangers gebeur het. En Jesus sê dit, en jy kan saam met my daar weer lees, vers 25 en 26. Toe sê hy vir hulle, o julle wat so sonder begrip is, met harte wat traag is om te glo wat die profete gesê het, moes die Christus nie hierdie dinge ly en in sy heerlikheid ingaan. Jesus sê vir hulle, julle verstaan nie die plan waarmee God besig is nie. Daarom is julle op hierdie stadium weg op pad besig om weg te beweeg van God se plan. Julle draai julle rug weg van Jerusalem op pad na Emmaus toe, want julle verstaan nie God se plan. Julle wat so swak is van begrip, met harte wat traag is om te glo waarmee God besig is. Nou, as ons dit toepas op ons lewens en vandag, baie van ons, en dit gebeur met baie gelowiges, ons is in die kerk betrokke. En dan, met die tyd, kom ons agter, maar hierdie is nou nie wat ek gedink het dit gaan wees. En dan verdwyn ek so stadig maar seker uit die midde van die ander gelowiges. Want dit ontmoet nie my idee van wat kerk wees moet wees. Dit voldoen nie aan daai vereistes nie. Want ons verstaan nie, ons het nie die insig op daai oomblik wat God nie besig is. We chase our own idea, and if we can't find it, we go away from the church instead of waiting patiently and prayerfully on what God is doing. So ons jaag weg, ons doen dieselfde as wat die Emmausgangers gedoen het. Hulle hardloop weg van God se plan, sonder om te wag op wat hy nie besig is. Maar die interessante, as ons na hierdie teks kyk, dan sien ons, Jesus is nie mense nie. Mense sal wanneer iemand wegstap van iets af, hulle maar los. Ons los jou in vrede, ons gaan nie met jou sukkel nie. Maar Jesus doen nie dit nie. Hy stap saam met hulle, terwyl hulle op pad is, om van hom af weg te stap. Hulle stap letterlik, hulle rug op die Here Jesus draai. Maar Jesus draai nie sy rug op die Emmausgangers. Hy stap saam met hom. En dit is interessant hoe Jesus dit doen. Buiten dat hy saam met hulle stap, hy maak homself nie hulle bekend. Nie in die begin, glad nie. En met rede. Terwyl hy so saam met hulle stap, luister hy in gedagte na wat hulle sê. En dan terwyl hulle praat, en dan vra hy vir hulle ook baie belangstellend uit waaroor hulle praat. So hy luister, hy stap saam met hulle, hy saam met hulle in die verkeerskoers, hy luister na hulle,
Hy gee aandag aan hulle. En hy stel belang aan waarmee hulle nou worstel. En iemand wie se kommentaar ek gelees het sê, dis so hoe die Here eintlik wil hê ons as gelowiges moet wees. En dis so op die kantlyn. Wanneer iemand in 'n plek is waar hy weghardloop, moet ons daar wees waar ons saam stap, luister en belangstel. Soos 'n goeie voorbeeld ook vir ons in om so met iemand anders saam te beweeg. So Jesus die goeie herder beweeg saam met die skaap of die bok wat koppig. Onthou julle daai video wat ons gekyk het van die bok wat amper daar in die kloof afgeval het, en gryp die herder hom so en hy ruk hom so terug. Jesus, die herder, los hom nie dat hy daar afval nie, die herder beweeg saam met hom. In sy terwyl hy koppig is die herder daar en hy beweeg saam met hom. So in hierdie plek van onsigbaarheid, waar Jesus homself nog nie bekend stel, doen hy wie hy is. En hulle verstom oor hierdie vreemdeling se belangstelling, vertel vir hom met entoesiasme, en ook, hulle deel hulle vol emosie met hom, ook met hartseer, moedeloosheid, vertel hulle wat gebeur. En dan kom ons by die derde punt van hierdie gedeelte. Jesus stap nie net saam met hulle. Hy kon dit self gedoen het, broers en susters. Hy kon saam met hulle gestap het, geluister het en besluit het, wel, ek los het. Maar Jesus doen dit nie. En dit is 'n belangrike ding vir ons om te hoor as gelowiges. As ons weghardloop uit die Here se midde uit, as ons weghardloop van God se plan af, God hardloop saam met jou weg as plan. Hy gaan jou nie los nie. Hy gaan na jou luister. Hy gaan belangstel in hoekom jy is waar jy nou is. En dan, daar waar jy weghardloop, vat hy sy staf. En met sy staf, as ons hier luister, vers 27 en vers 32, ek kan saam met my lees. Hierna het hy begin om al die skrifte oor hom, vanaf Moses en die profete, vir hulle uit te lê. In vers 32 sê hy, en hulle het vir mekaar gesê, was ons harte nie brandend in ons, toe hy met ons langs die pad gepraat het, en die skrifte vir ons uitgelê. So wat gebeur hier? Jesus gebruik sy woord. So nou leer ons al klaar uit hierdie gebeure met die Emmausgangers God se strategie. God kom nie met jou, na jou toe met, kom nou en smeek jou nie. Kom nou terug, kom terug op die pad, kom terug in my plan nie. Wat God doen is, hy gebruik sy woord. So Jesus begin om hulle die skrifte uit te lê, sodat hulle insig kan begin kry in sy woord. Iemand skryf in sy kommentaar, herlewing kom nie net uit ervaring. Herlewing, ek bedoel 'n herlewing van die plek waarna jy eintlik op pad was, kom nie net uit ervaring wat jy in die lewe optel nie. Dit kom alleen uit 'n diepe verstaan van die skrif. En dit is wat hulle hier ervaar. Want hulle het nie die skrif verstaan nie. En omdat hulle nie verstaan het, die traag van begrip en traag van geloof, traag, het hulle nie sy plan gevolg. Het hulle van hom weggehardloop. Maar toe begin die Here sy woord gebruik en hy lê sy woord vir hulle uit. My ander opskrifie hier by die derde punt was, hy vernuwe hulle denke. Ons het al baie daaroor gepraat dat Paulus sê dat die Here vernuwe ons denke.
Hy verander my denke, terwyl ek besig is om in 'n ander rigting te beweeg as wat hy wil hê dat ek moet doen. God often works internally before he reveals things externally. So, daar waar ek by my huis wegkry, of daar waar ek partytjie in social is en van die Here af weghardloop, of daar waar ek in rebellie is teen sy plan, daar begin die Here woord na my te stuur. Of hier waar ek in die bank sit, maar my kop is nie net by die Here mee besig is nie. My gedagtes is nie nou en by die gemeente hier op pad is nie. Ek voel nie, maar ek stem nie met dit saam nie. As dit die Here se plan is, daai plan wat die Here met besig is in die gemeente of in jou gesin, sal die Here deur sy woord stadig maar seker jou begin verander. Hy doen dit ook nie vinnig nie. Hy doen dit nie deur om jou te slaan met 'n stok nie. Hy doen dit nie deur om jou te veroordeel nie. There's no judgment. Jesus het nie die Emmausgangers uitgetrap en hulle veroordeel nie. Hy het net vir hulle gesê, julle is baie traag van God. Julle sukkel om te verstaan, maar toe red hy en hy begin stadig maar seker van hulle terugbring. Hy vernuwe hulle denke en hy bring hulle terug op koers. En hoe weet ons dat hulle regtig op koers begin raak het? Dat hulle intern in hulle harte begin verander. Toe Jesus, ek wil vir jammer, ons gaan nou na my dit oorgaan. Ek het nou 'n voorbeeld wat ek graag wil gebruik. Ek onthou, ek was op 'n stadium baie opstandig oor wat in ons kerk gebeur. En ek praat van baie jare terug. Ek was in die bediening gewees en dit was vir my asof, kyk, die bediening is nie Maanskyn en Rosalie, dit wil ek vir u sê. En enige iemand, en ek praat van u, sowel as ek, enige iemand as 'n gelowige, as jy geloop is tot die bediening en alle gelowiges is, it's not an easy road to take. Dit weet ons almal, soos die Maanskyn en Rosalie. Maar in daai situasie, ek was so ontstel oor die pad wat die Here met my loop. Ek kon nie verstaan waarom alles waaroor ek gedroom het, dat dit net 'n plekker is. En ek het wegbeweeg van daai plek met dwaase keuses wat ek gemaak het, en ek het 'n ander pad begin volg. En iemand het na my toe gekom, 'n vrou wat, ek was by 'n kursus gewees, en daai vrou het na my toe gekom, toe sê sy vir my, weet jy wat, die Here het vir jou teologies baie goed onderlê. Hy het vir jou deur 'n universiteit gesit, vir jou goeie opleiding laat kry. En jy staan vandag hier, op pad na Emmaus toe, in plaas van om te wees waar die Here Jesus mee besig is. En jy, sê sy toe vir my, gaan met 'n haarnaaldboog terugkeer in die wil van God in. En broers en susters, hier staan ek vandag, nog steeds terug in die Enke Kerk. Nou, daai dit is baie lang terug by die roeping wat die Here vir my gegee het. Hy bring jou terug. So, as jy wegbeweeg, dan is die Here getrou. So, wat is die toets? Nou wil ek by daai punt kom wat ek nou gemaak het. Wat is die toets dat jy besig is om terug te beweeg? En wat is die toets dat hulle besig was? Die Emmausgangers om terug te beweeg. Vers 28 tot 29, lees dit saam met my. Toe hulle nader kom aan die dorpie waarin hulle op pad was, het Jesus voorgegee dat hy verder wil reis. So, Jesus kom, en hy loop verder. Nou doen sy dit. So, het is belangrik dat ons sal verstaan, dat ons getoets word. So, die Here begin in jou werk. Hy begin jou trek na sy plan toe. Hy begin jou gedenke vernuwe. En elke keer hoe meer hy jou omvorm, the more he's busy with you, the more you are transformed into his being, into his will, the more you are tested. Jy word getoets. Jakobus 1 vers 11 sê, gelukkig is die man
wat versoeking deurstaan. Nou daai weghardloop van die Emmausgangers was 'n versoeking geweest. Dit was 'n versoeking, hulle moes by God se plan gebly het. Hulle het weggehardloop. En dan sê hy, want as hy die toets slaag, sal hy die oorwinnaarskrans van die lewe ontvang wat God beloof het aan hulle wat hom liefhet. So, hy word getoets, Petrus sê in 2 Petrus 1 vers 3, daarom broers, lê julle soveel te meer daarop toe, om julle roeping en verkiesing stewig te vestig. Want as julle hierdie dinge doen, sal julle verseker nooit struikel. En voor dit, julle kan gaan lees 2 Petrus 1, praat hy daarvan, dat jou geloof versterk word jou liefde na lewe toe. So daai, elke keer, soos wat die Here jou vorm, toets hy. As ons dink aan, ons het verlede week gepraat oor, dit was verlede oor Apollo en Artemis, die ruimtetuie, daai ruimtetuie, voordat hulle in die hemel opstuur, daar na die maan toe, waar ook al, word hulle getoets. So enige ding wat gemaak word deur 'n maatskappy, 'n voertuig of wat ook al, julle weet almal, manne wat so lief is vir karre, they test drive those things. Hulle vat hierdie voertuig wat hulle 4x4 maak, en hulle vat hulle doen in die kloof in die berge en wat ook al, en hulle kyk of daai goed dit die vermoë het om daar te ry. Want hulle kan dit nie aan jou en my verkoop en ons lewens gevaar staan. So, as dit die geval is, as dit is wat God op buite kan sit, then we need to know and understand. He will test us. Until we are what? Strong enough. Until we are useful. Totdat ons gebruik kan word deur die Here. Totdat ons op daai plek is, gemaak om die ding te doen waarvoor hy ons aangestel. So hy toets hulle geloof, en hulle slaag daai toets, want hulle het sterk by hom aangebring. Bly ons, want dit is amper aand en die dag is reeds verby. Hulle het daai toets op daai oomblik geslaag. Dan die 5de punt. Jesus openbaar homself eers aan ons. En ons moet dit hoor, want dis wat hy hier vir ons leer deur die Emmausgangers. Hy openbaar homself eers wanneer hy die brood breek. En daai brood wat hy breek, daai woord wat hy vir ons oopbreek, en dit voel asof jy 'n warm moment het. Want in daai oomblik toe hy die brood breek, gaan hy oop. Die Here openbaar homself dat dit hy is wat met ons besig is. Eers op 'n plek waar jy tot 'n insig en 'n verstaan van sy woord kom. Waar jou oë oopgaan vir hom. Waar jou oë oopgaan vir sy verlossingswerk. Waar jy besef, man, die Jesus het vir my gesterf. It's very easy to say that Jesus died on the cross for everybody. But did he die for you? Did you experience that? Do you believe that? Did he break the bread for you? And do you accept that? He came to die for you. Hy het opgestaan vir jou, sodat jy die lewe kan hê. Eers daar, wanneer jy daai brood ontvang, gaan jy oop en jy sien. En dit is interessant wat dan gebeur met die Emmausgangers. Vers 30 tot 31, ek moes dit seker nou gelees het, ek was nou so opgewonde, terwyl hy saam met hulle vir ete aangeweek het, hy die brood geneem, die seëngebed uitgespreek, dit gebreek en vir hulle gegee. Toe is hulle oë geopen en hulle het hom herken. En dan verdwyn hy eers, nadat hy self geopenbaar het, verdwyn hy eers
uit hulle midde. Eers wanneer hulle hom erken en besef, dit is hy wat die verlossingswerk doen. Wat eintlik daar ook gebeur het, en ek moet dit sê, daar het die Emmausgangers besef. Dis nie 'n keiser wat die Romeinse keiser gaan oorwin. Dis 'n Christus Jesus wat aan die kruis sterf, wat hulle versoen met God. Daar het hulle dit besef. Daar het hulle besef, maar hulle is deel van 'n groter plan. En hulle moet nie afwyk van die plan wat die Here vir hulle gee nie. So wat gebeur dan met hulle? Vers 33. Hulle het onmiddellik opgestaan en na Jerusalem teruggekeer, waar hulle die 11 en die ander saam met hulle by mekaar gevind het. En dan het hulle teenoor mekaar getik. Ontmoeting lei tot terugkeer. Encounter leads to return. Die oomblik as jy tot die insig en die besef kom, maar dit is die Here self wat hier besig is. Ek praat van in ons gemeente, in die kerk. Wanneer jou oë oopgaan vir die werk waarmee God besig is, dan los jy jou weghardloop. Jy draai terug. Hulle het hulle weghardloop gelos. Iemand wat weghardloop van die Here en letterlik weghardloop van die Here. En dit was nie hier spesifiek by die Emmausgangers aan die gang nie. Hulle was so moedeloos geweest. Dit was nie dat hulle weghardloop van die Jesus wat hulle ontmoet het nie, maar hulle het nie verstaan. Maar as mense wat net klein weghardloop en wil niks meer met die Here te doen nie. Die Here los mense nie uit nie. Maar dit is eers vir daai plek waar jy daar ontmoeting het en jy tot 'n besef kom wat hy kom doen het, dat jy omdraai, dat jy terugkeer en dat jou rigting verander, dat jy begin doen, dat jy gehoorsaam raak en doen wat die Here vir jou sê om te doen. In ons gemeente dieselfde. Die Here werk in ons harte, is besig met 'n plan. Volgens hom of volgens ons eie idee. Wil ek my eie idee najaag? As ons eie idee najaag, gaan die Here, jy kan dit maar weet, want hy is lief vir ons, hy sal dit vir ons doen, hy gaan ons terugbring, sodat ons in sy wil kan wees, sodat ons dit kan bereik wat hy wil en die ewige lewe kan bereik. So wat leer ons? Net 'n opsomming. Ja, Jesus se plan maak, nie ons eie plan. Volg die persoon Jesus Christus, nie die idee van Christus. Die idee van Christus is soos godsdienst, 'n religie, en die 10 goed wat jy moet doen, die 20 dits wat jy moet doen. As jy Jesus Christus volg, en hy is jou alles, dan maak jy oop, en jy sien wat hy sien, en jy kan doen wat hy doen, en jy kan word wie hy jou geroep het om te word. Die Emmausgangers deel geword van die groep wat uitgegaan het en getuig het. Hulle het gedoen met soveel oortuiging. En daar is so baie van gelowiges broers en susters wat vervolg is, wat doodgemaak is. Maar hulle het nie opgehou om te doen wat die Here hulle geroep het om te doen. Mag die Here gee dat ons sy kerk, sy gemeente, met absolute oortuiging in ons harte, hom sal volg, die persoon Jesus Christus, met wie ons 'n persoonlike verhouding het. Amen. Ek het die oomblik gee van stilte.
Hemelse Vader, Here Jesus, ons dank U dat U vir ons deur hierdie verhaal van die Emmausgangers kom leer wat die pad met ons is. Dat U 'n pad met ons saamstap, al hardloop ons weg soms. Dat U tender is met ons, Here, dat U sagmoedig is en liefdevol is, dat U geduldig is, dat U luister na ons al is ons in rebellie, dat U belangstel in ons. En dankie, Here, dat U ons nie los nie, maar dat U saam met ons stap en ons stadig maar seker terugbring in lyn met U wil. Dat U U woord gebruik in ons oë en ons hart en ons gedagtes oop te maak. Dat U ons voetstappe rig. Here, dankie dat ons St. Stephen's van glo dat U met ons 'n pad stap. Dat U ons wil rig en lei binne U wil. Dat ons net sal doen dit wat U wil hê ons moet doen. Help ons, Here, om te onderskei wat U wil is. Ek bid vir elke gemeente lid, vir elke individu in hulle eie persoonlike lewe, Here, dat U aan elkeen in afsonderlik sal openbaar U wil, en dat U hulle voetstappe sal rig. Ek bid dit vir gesinne in ons gemeente, dat U gesinne sal rig in die rigting wat U wil dat hulle stap. As hulle dalk 'n bietjie wegbeweeg het, Here, trek hulle weer nader aan U, net soos U dit kan doen. En laat U naam daardeur geheilig word en word geskied. Here, ek bid dit vir ons land. Here, U weet waar ons land mens daar 'n tydperk was wat gekom het dat daar bevryding was, liberation. En ons almal so opgewonde was, Here, oor die vryheid wat ons gaan hê. Sien ons nou met benoudheid, Here, hoe ons leiers in hierdie land nie meer vry is nie, maar dat dit slawe geword van hulle honger na geld. Hulle het slawe geword van mag en van geld. Dit het hulle so beet, Here, dat hulle lieg, bedrieg en steel. Dat hulle die hele land benadeel, Here. En Here, U het nie Suid-Afrika kom bevry vir ons om weer van vooraf in juk te sit. Ons ekonomiese welstand, Here, ons sosiale welstand. U weet waar ons is, Here, ons is op 'n geweldige afdraande pad. Daar's nie omkeer as U nie vir ons gaan omkeer doen, Here. Ons hardloop met alles in ons en ons weg van U wil af. En daarom is pleit, Here. Ons wil kom pleit dat U ons terug sal laat keer, hierdie land, na U toe, Here. Ons sal bid verskillende goed, of ons sal bid niks, Here. Ons het U uit 'n skole uitgehaal, uit ons bestuur gehaal. Ons het U uitgehaal uit ons provinsies uit. Ons het U uitgehaal uit ons gesinne uit. En ons is waar ons is, Here. Want ons laat dit maar toe. En ons wil vra, Here, maak ons oë oop, soos wat U die Emmausgangers se oë oopgemaak het vir U wat die brood breek. Vir
die lewende brood is, dat ons as 'n land wees wat terugkeer na U toe, Here. Dat U weer ons hoop sal word. Dat ons sal loskom uit die juke en slaverny wat geld en mag oor ons leiers gebring het, Here, en oor ons mense gebring het. Hierdie gees van luiheid, wat oor ons jong mense heers, Here. En Here, U weet hoeveel van ons jong mense wat nie daardeur afgetrek word nie, Here, swaar kry, hard moet werk, om diegene wat maar net niks wil doen nie, op te trek. Here, wees ons genadig. Hoor ons smeekgebed, Here. Red ons asseblief, Here. Bring ons land Suid-Afrika terug na U toe, Here. Maak ons oë oop vir U wat met ons bemoeienis maak. U wat saam met ons stap in ons wegdwaal. Maak ons oë weer oop om te sien dat dit U is wat ons instandhouder is. Dat dit U is wat ons skepper is. Dat dit U is wat ons redder is. En dat dit U is wat ons red, nie net fisies nie, maar U red ons hele menswees, ons gees. Ons bid vir ons wêreld, Here. Ons wêreld gaan gebuk onder dieselfde probleem. Ons is oorgegee aan magtige geweld. Help ons wêreld om U weer te sien. Vader, ons wil spesifiek bid vir ons senior lidmate, ons lidmate wat siek is, en ons lidmate wat geliefdes aan die dood afgestaan het die afgelope tyd. Die mense in ons gemeenskappe wat geliefdes aan die dood afgestaan het. Ons bid vir U beskerming, vir U genade, vir U sagmoedige nabyheid. Ons vra dat U deur sal breek vir ons. Red ons teen menige geweld, teen moord en doodslag. En dankie dat ons onder U beskerming kan invlug, Here, en dat ons vas kan hou aan die belofte wat U sê, omdat ek julle my liefhet, sal ek julle lief. Want U kom al die eer toe ons Vader, ons het U lief. En ons is U so dankbaar dat U ons ook, dat U ons eerste lief gehad het, en dat U ons lief het en altyd sal lief hê. Amen. Broers en susters, ons gaan nou die offergawe opneem. En voordat ons die offergawe opneem, wil ek net graag hierdie versie vir u lees. Lukas 6, vers 38 sê: Gee en aan julle sal gegee word, 'n goeie maat, saamgepers, ingeskit en tot oorlopends te vol, sal in julle skoot val. Want met die maat waarmee julle meet, sal vir julle afgemeet word. Dis 'n beginsel wat die Here in sy woord gee. Dis nie 'n omkopery nie, dis 'n beginsel. As jy gee, sal die Here dit sien en jou seën. Hy sê dit, hy sê, 'n goeie maat, saamgepers, ingeskit en tot oorlopends te vol sal hy in jou skoot gee. As jy met 'n klein maat meet, sal jy met 'n klein maat gemeet word. Bietjie sal in jou vertrou word. As jy getrou is in die bietjie, sal God jou toelaat om die baie te gaan doen. So kom ons
raak al hoe meer getrou in ons gee van ons finansies, ons geld wat die Here aan ons toe vertrou het in sy kers, in sy offerbestek. Baie dankie, die jongens kan opgehaal. Broers en susters, dis lekker om te sien ons jong mense doen hulle deel. Maar ons is mos al gewoon die twee manne. Ons het hulle gesien hier met die Kerssangdiens besig hiervoor. Ek wil net 'n afkondiging doen. Die jeugkamp, dis op die almanak. Asseblief julle, dit is in Junie. Die jeugkamp wat plaasvind, dit gaan 'n lekker tyd wees. Sê asseblief vir ons jeug wat almal wat jy al was en die jonge mense, alle mense, sê asseblief vir hulle dat ons kamp het en dat hulle kom inskryf vir die kamp. Asseblief. Kom ons sluit af met hierdie lied wat so beskrywend is van wat ons nou gehoor het. Open the eyes of my heart.
geliefdes in ons Here Jesus Christus gaan leef in die bewustheid daarvan dat die Here by jou is. Mag die Here jou sien en jou beskerm. Mag die Here sy aangesig oor jou laat skyn en jou genadig wees. Mag die Here sy aangesig na jou toe opmaak en in jou vrede gee. Ma, wat maak jy? Ek is gou besig om 'n potjie vir ons te maak. Oeh, dit lyk na 'n wennerdy.